Hallo maats. Vandag leer ons van Abraham. Abraham en Sara is reeds baie oud, maar hulle moet na 'n nuwe land trek. Hulle reis saam met hulle neef Lot en sy vrou. Dit is 'n moeilike reis. Al is dit swaar, leer hulle om vorentoe te kyk. Uiteindelik kom hulle in Kanaan aan. Daar is baie gras en baie water vir al die diere. Dit is 'n goeie plek om te woon. Abraham en Sara kry 3 besoekers. Die besoekers sê: "Julle gaan 'n baba seun hê." Sara kan dit nie glo nie, want sy dink sy en Abraham is al te oud. Maar iets wonderlik gebeur. Abraham en Sara se baba seentjie word gebore. Die seun se naam is Isak en hulle is baie lief vir hom. Abraham leef vir 'n baie lang tyd en sy familie raak groter en groter en groter. Hy word die vader van baie nasies genoem. Hy kry hierdie naam omdat die familie in sy stamboom amper so baie soos al die sterre in die lug is. Kom ons kyk na hierdie woorde. Abraham, Sara, reis, water, gras, Isak, sterre. Bye maats, kom kuier asseblief weer by ons in Ligland.